Namibië se naam hoog gehou het gedurende die pas afgelope Afrika T20 beker wat in Augustus en September plaasgevind het. Hierdie jaar was die derde uitgawe van die toernooi met Namibië wat slegs een wedstryd kon wen gedurende die vorige 2 jaar. Maar in 2017 was Sarel Burger se manne aan die brand en het hulle al drie hulle groepwedstryde gewen om vir die eerste keer te kwalifiseer vir die semifinaal. Nou dit het 'n indrukwekkende 8-paaltjie oorwinning teen die Weselike provinsie ingesluit in hul openingswedstryd. In die tweede wedstryd het die 18-jarige Luandre Lourens Oostelikes aan Vlaarde geslaan met 'n beurt van 76 van slegs 44 balle wat 5 sesse ingesluit het. In hul laaste groepwedstryd is Suidwestelike distrikte met 6 paaltjies afgestof en al het die manne van die noorde vasgeval teen Vrystaat in die semifinaal, het hulle steeds 'n uitstaande toernooi beleef. Die vertonings van 'n paar jong knape soos die 17-jarige bybreek bowler Petrus Burger sowel as Lourens wat onder die top 5 loopiemakers van die toernooi geëindig het, verseker dat Namibië se krieket toekoms blink lyk.